Goeiedag vriende, en raai waar is ons vandag? By lesing nommer 11, Vreugde in die Here, vanaf ons reeks, die hemelse reunie uitnodiging. Vriende, ek glo en vertrou, ons het nou almal 'n pad al saam met die Here gestap. En hoe die Here ons deur hierdie reeks gelei het. Mag ons nou na hierdie laaste lesing kyk. Wat beteken dit om in vreugde in die Here te lewe? Voordat ons saam die titel gaan bestudeer, kom ons vra die Here se leiding. En ons Vader, ons dankie Here, dat U saam met ons was tot dusver Here, met die laaste 10 lesings Here, waar U vir ons gewys het, waaroor gaan bekering, waaroor belydenis gaan Here, waaroor al die aspekte gaan betrekkende tot my verhouding met U Here, en hoe dit 'n impak het op my verhouding met ander. En Here, nie dit nie, Here, U het vir ons gewys wat 'n begeerte U het om in 'n verhouding met my te wees. En natuurlik ook om te sien waar ek staan in 'n verhouding met U. Hemelse Vader, wat 'n impak en wat beteken dit om vreugde in die Here te hê? Here, lei ons, seën ons terwyl ons die woord gaan oopmaak. Dis my gebed in Jesus naam. Amen. Ek hou van die volgende teksgedeelte van Matteus 5 vers 13 tot 16. Hierso kom Jesus in die bergpredikasie en hy sê vir sy disippels: voor ons in die bediening gaan, kom ons leer is die volgende beginsels. Nou, hier is nie die hele bergpredikasie, ek wil net in die konteks van ons lesing vandag hierdie uithaal. Julle is die sout van die aarde. Julle is die lig van die wêreld. 'n Stad wat bo op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. En 'n mens steek ook nie 'n lamp op en sit dit onder 'n maatemmer nie, maar op 'n staander. En dit skyn vir almal wat in die huis is. Laat julle lig so skyn vir die mense, dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is, verheerlik. Amen. Ek kan eintlik met hierdie lesing net hier stop en 'n verduideliking gee, maar dit is so 'n kragtige vers. Luister woord die laaste gedeelte. Laat julle lig so skyn, laat julle werke so skyn, laat julle leefwyse so skyn, laat dit wat God in julle is, so skyn vir die mense, dat die mense julle goeie werke kan sien, en wat gebeur met julle goeie werke? En julle Vader wat in die hemel is, daardeur verheerlik kan word. Vriende, dit wat ons is, ons vreugdes, ongelukkigheid, het 'n invloed op ander en hoe hulle Jesus daarin sien. Vriende, wanneer ons kyk na hierdie skrifgedeelte, is daar 'n paar punte, soos ek net genoem het, wat ek graag wil uitlig, rakende ons titel, Vreugde in die Here, wat ek regtig wil aandag aan gee. Ons sien in hierdie teksgedeelte die woord julle die hele tyd. En dis 'n persoonlike voornaamwoord wat eintlik uitgehaal word, verwysing na die disippels toe Jesus hulle onderrig het. Dis die tyd waar die Here sy disippels voorberei het, die hulle spesifiek. Natuurlik in daai tyd die bergpredikasie gebeur het, was daar meer as net die disippels gewees, maar hier praat die Here met die hele disippels, ons. So, hy berei hulle voor vir 'n sending op aarde hierso, die kerkleiers, die mense wat God se volk gaan lei. En natuurlik, die mense, ons leiers, elkeen wat die woord van God aangeneem het. En vandag roep die Here ons ook om 'n kerkleier te wees. Diegene wat vandag na hierdie reeks kyk, julle is môre se kerkleiers, God se leiers in sy sendingveld, God se leiers, daar in die oes wat reg is, om God se kinders, die kinders wat nog nie God se stem geroep het nie, maar om hulle te roep, om naby te kom. Dit is die julle is die ek, jy en die ons. Die wat dit is en die wat gaan doen om ons hemelse Vader wat in die hemel is, daardie te verheerlik deur ons werke.
Ek hou nogal van die volgende gebed wat Jesus met sy disippels spesifiek gedoen het, nog voordat hy hemel toe is. Ons het hom met ons vorige lesing aan hierdie geraak, maar ek wil graag hê ons moet kyk na Johannes 17, en ons gaan net 'n paar versie uithaal, vers 18 tot 21, en dan vers 23. En sê vir ons, soos U my gestuur het in die wêreld, het ek ook hulle in die wêreld gestuur. En ek heilig myself vir hulle, sodat hulle ook in die waarheid geheilig kan wees. Maar ek bid nie vir hulle alleen nie, maar ook vir die wat deur hulle woord in my glo. Hier is ongelooflik baie kompak gestel, want hier praat hy van 'n invloed. Jesus se invloed in ons lewe, en ons invloed in ander se lewe. OK, ons gaan nou 'n bietjie uitbrei hoekom daai beginsel so belangrik is. Dat almal een mag wees, net soos U, Vader, in my en ek in U. Dat hulle ook in ons een mag wees, sodat die wêreld kan glo dat U my gestuur het. En vriende, die beginsel hierso is, hoor jy hierso, dat hulle ook in ons een mag wees, sodat die wêreld kan glo dat U my gestuur het. As ons nie waardig is van ons roeping nie, as ons nie uitleef of uitbeeld van wat Jesus in ons lewe is nie, hoe kan die wêreld weet dat Jesus vir hulle lief is, as ons nie die koneksie het en dit uitbeeld in die wêreld nie? Jesus is lief vir almal, maar hoe gaan die wêreld weet dat Jesus vir hulle lief is? Wel, is deur my voorbeeld. Dit wat ek is, wys uit. Dit wat ek in die Vader het, wys uit. Ons gaan verder. Ek in hulle en U in my, sodat hulle volkome een kan wees, en dat die wêreld kan weet, dat U my gestuur het, en hulle lief gehad het, net soos U my lief gehad het. Vriende, hier bid Jesus vir sy disippels. Hulle wat die oorgawe gemaak het. En hier sê hy vir die Vader, Vader, ek wil hê hulle moet een wees soos ons is, en dat ons een met mekaar kan wees. En hy bid nie net vir hulle nie, maar hy bid vir die res van die wêreld, wat ook in Jesus se evangelie gaan glo. Maar hier bid hy baie spesifiek, en hy sê, ek en hulle en U en my, met ander woorde, ek en U, wanneer Philip Perch en Jesus in God, daai koneksie, daai verbinding, maak die evangelie soveel sterker, sodat die wêreld kan weet, dat U my gestuur het. My lewe is 'n getuie. Die vraag is, hoe ek my lewe uitlewe. Dis hoekom dit genoem word, die vreugde in die Here. Hoe leef ek my lewe uit? As 'n Christen. Hier praat dit nie van onibanie van Jesus of die onibanie van Satan nie. Nee. Jy weet, baie van ons Christene is baie mismoedig, of is baie teneergedruk, en ons lewe uitlewe as 'n Christen. Baie Christene is vriendelik, hy is oorbordelend. Hoe leef ek my lewe uit as 'n Christen nie? Hier praat dit nie van die twee aspekte nie, hier praat dit spesifiek met ons as Christene. Hier praat spesifiek met ons, dat die wêreld kan weet, dat U my gestuur het, en hulle lief gehad het, net soos U my lief gehad het. Ons moet baie mooi hierdie verse dink. Beide hierdie tekste gedeeltes maak dit baie duidelik, vriende, dat die kinders van God is geroep om Christus te wat? Te verteenwoordig. Nou wat beteken te verteenwoordig? Kom ons dink 'n bietjie daaraan. Ek was in die besigheidswêreld gewees vir baie jare. Ek het my eie produkte aan mense verkoop deur apteke. Nou, as ek die produk voorgehou het aan mense, en ek het nie hierdie produk ten volle geken nie, of ek het hierdie produk half en half geken, maar ek het hom nie lekker as 'n ambassadeur van die produk verteenwoordig nie, sou mense aan my geglo het. Glad nie. Jy sien, wanneer 'n verkoopsman 'n ambassadeur is vir 'n maatskappy, is hy hart en siel in 'n produk in.
Sy sê, "Ja, hierdie produk, kyk wat hy my gemaak. Hy het wonders gedoen en ek het die produk probeer en die resultate is so uitstekend." As ek en jy 'n verteenwoordiger van die hemel is, lewe ons haar leefstyl. As ons nie is nie, as ons 'n koue Christen, gaan ons nie dit wat die Here vir ons behaag uitlewe nie. Dis kom baie mense sê, jy weet daai Christene, ek twyfel hulle, want hulle is koud. Hulle is selfsugtig. Hulle maak net seer. Hulle verteenwoordig nie wat die Here wil hê ons moet uitwoord nie. So ons moet versigtig wees. 'n Verteenwoordiger, 'n ambassadeur van die hemel is iemand. Jy kan hom van 'n ver afstand sien, jy kan sê, kyk, hy is 'n ambassadeur van die hemel. As jy na hom kyk, sien jy Jesus raak. Dis wat jy wil hê. Dis wat ons moet doen. Om sy goedheid en genade te verkondig. Net soos Jesus aan ons die ware karakter van die Vader geopenbaar het, ons sien dit in die Bybel. As ons die Bybel sien, en ons sien, want so lief het God die wêreld gehad, of, die Bybel sê, vrede vir julle, dan kan ons dadelik, dit raak nie besonder vir jou, vriend. So Jesus, terwyl hy gelewe het sy Vader geopenbaar. Moet ons ook Christus openbaar aan die wêreld, wat onbekend is, en ons moet altyd onthou, die mense daar buite, het nog nooit miskien Jesus ontmoet nie. Nou as hulle nooit die boek oopgemaak het nie, hoe gaan hulle weet? As ons dit nie gaan doen vir hulle nie. So is onbekend, en is met sy ontfermde medelydende liefde ook onbekend. En ek hou nogal van die metafoor wat Paulus hier vir ons uitdruk, in 2 Korintiërs 3, vers 2-3. Hy sê die volgende, en ek is lief vir die metafoor, regtig waar is mooi, dink jy aan, julle is ons brief, geskrywe in ons harte, geken en gelees deur alle mense, omdat julle duidelik 'n brief van Christus is, deur ons diens berei, geskrywe nie met ink nie, maar met die gees van die lewende God, nie op kliptafels nie, maar op die vleestafels van die hart. Amen. Vriende, miskien die persoon wat daar buite is, het nog nooit die voorreg gehad om die Bybel te lees nie. Het nog nooit die roepstem van die Here gehoor nie. Hulle bespeer selfs nie die liefde van die Vader nie. Maar, as u 'n ware verteenwoordiger is van Jesus, dan kan dit gebeur, dat hulle deur u tot 'n besef van sy goedheid sal kom, en tot hom gewend sal word, om hom lief te hê, en hom te dien. En is vir my 'n baie mooi illustrasie hierdie vriende. Mense kyk vir ons. Ons mag selfs op die punt kom waar ons dit nie besef nie. Maar mense van die wêreld soek altyd iets beter as wat hulle is. Altyd. Maar as u 'n ware verteenwoordiger is, van Jesus Christus is, kan dit gebeur, dat hulle op daardie uur, daardie tyd waar hulle self bevind, dat hulle deur jou, sy goedheid, sal besef, te nakom, en daardie oomblik kan hulle tot Jesus gewen word, en hulle dieselfde ervaring kan hê. Ek hou nogal van die volgende woorde, wat skree na Christus sê. Dit sê hierso, Christene, soos wat Psalm 105 sê, Christene is 'n lamp op die pad na die hemel toe. Vriende, ons dra 'n geweldige verantwoordelikheid. Al mense daar buite loop heel moontlik in die donkerte van hulle geestelike lewe, of het nie eens 'n geestelike lewe nie. Ons is die lamp op die pad na die hemel toe verander. Ons wys hulle na Jesus toe. Ons wys hulle daar iets beter in die lewe is. Ons wys hulle is die moeite werd om 'n Christen te wees. Want baie van die mense daar buite het 'n verkeerde begrip van wat die hemel vir ons het. Ons is die lampe. Hulle moet aan die wêreld die lig weerkaats, wat Christus op hulle laat skyn het. Hierdie laat 'n groot verantwoordelikheid op ons vriende, maar moenie dink dis swaar nie, asseblief. Ek wil nie hê ons moet daai verkeerde idee kry nie. Want, vriende,
Ek sê dit weer, ons moenie die verkeerde indruk dat 'n Christen se lewe 'n swaar lewe is nie, want dit is nie. Luister mooi wat ek gaan sê. As ons in koneksie met Jesus is, raak hierdie spontaan. As ons in koneksie, in 'n diep verbinding met Jesus is, soos by die wynstok, deurvloei na die loot, groei die blare en die druiwe spontaan. Hierdie gebeur spontaan, vriende. Ons weerkaats spontaan, want ons kan nie terughou nie. Ons kan nie terughou nie. Hulle, soos al reeds gesê het, volgens Matteus 5:13, die ons, die hulle, die ons, die ek, die jy, ons lewe en karakter behoort so te wees, dat ander die regte begrip van Christus en sy diens sal kry. Hoe lewe ons? Lewe ons as Christene? Is ons skuldig? Kom ek vra eers die vraag so, is ons skuldig in wettisisme? Ek vra net. Is ons skuldig dat ons die hele tyd die wet voorgooi en Jesus se liefde weggooi? Dat ons 'n verkeerde begrip in mense los oor wie Jesus Christus is? Vriende, soos ek sê, ek gaan dit herhaal, oor en oor herhaal. Om 'n Christen te wees en die verantwoordelikheid van dra is nie swaar nie. As ons in die wynstok in is, uitgroei, word 'n lewe spontaan. Dit is nie swaar nie. Ek wil dit oor en oor herhaal, want ek wil nie hierdie moet soos ek las klink nie. Maar ons as Christene het ook 'n verantwoordelikheid om nie 'n verkeerde begrip van die hemel aan die wêreld te wys nie. Ons loop altyd daai gevaar. Daarom vriende, is dit uiters belangrik om 'n hemelse gesindheid te koester in ons lewens, want Christene, vriende, my gebed is, kom ons bid saam. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, hierdie goed is swaar vir ons om te verstaan, Here. Dit is moeilik om te begryp, Here. En vir party van ons is hierdie 'n groot skok. Want Here, niemand het ons hiervan vertel nie. Maar Here, mag ons in ons harte bevind dat hierdie 'n spontaniteit is, Here, weens Jesus Christus. Die Here wil deur ons werk tot die wêreld. Die Here wil deur ons vloei tot die wêreld. Here, help ons 'n begrip te kry van wat nou met ons gedeel word. Laat ons nie ontstel word of mismoedig raak nie, Here, maar laat ons gee vir ons begrip, Here. Amen. Vriende, Christene wat swaarmoedig en sober is en wat memoreer en kla, gee aan ander 'n valse voorstelling van God en die Christelike lewe. Ons moet versigtig wees, vir die vriende. Daar's siele daar buite wat sensitief is. Daar's siele wat miskien heel moontlik 'n verkeerde indruk het. Laat ons vir Jesus 'n verskil maak in 'n samelewing waarop ons lewe. Let's speak, laat ons verbly in die Here. Hulle laat die indruk dat God nie graag sy kinders opgeruim wil sien nie. En ek sien dit baie. Daai mense wat so wetties georiënteerd is, wat wettisisme in die hand lê. Jy mag dit so doen nie, jy mag dit dat doen nie. Jy moet dit doen, jy moet dit so doen. Dit is nie wat God van ons behaag nie. Die 10 gebooie raak spontaan omrede ons in Jesus is. Die 10 gebooie gaan ons liefde vir God. En omrede ons vir God lief is, gaan ons liefde vir mense. Dis waaroor gaan, vriende. Mag ons nooit dit wat die Here vir ons in die woord het, ons wetties gehanteer maak nie. Die Here het die Fariseërs uitgetrap, maar hy was lief vir hulle gewees. Hoekom het hy uitgetrap? Want hulle was so wetties gehanteer. Jy mag nie 10 stappe stap op die Sabbat nie. Dit is nou al reeds in die toets van disipelskappe. Die Sabbat gaan oor 'n verhouding met Jesus vir 24 uur. Nie oor 'n kommunies en moets nie. Die Here het op die Sabbat genees. Hy het dit gedoen omrede hy ander gesond wil maak sodat hy saam met hulle die Sabbat kon geniet. Wettisisme is die doodsangel van verlossing, vriende. Hulle laat die indruk dat God nie graag sy kinders opgeruim wil sien nie. En hierin lê hulle valse getuienis af teen ons hemelse Vader. Vriende, ek pleit dat die Here ons harte sal verander. Dat ons die evangelie, God se wette kan sien in die lig van Johannes 3 vers 16.
Satan is maar al te bly as sy kinders, as God se kinders, ongelowig en neerslagtig kan maak. Hy's bly sy kan doen. Ons vat die woord, ons mag nie slaan nie. Ons mag nie dood nie. Jy mag op die Sabbat nie dit doen. Jy mag op die Sabbat dit doen. Dan gaan ons uit en dan vingerwys ons vir almal. En dit maak Satan se hart bly. Want dan verteenwoordig ons nie die hemel soos ons moet doen nie. Daarom is Satan maar net te bly as God se kinders ongelowig en te neergedruk is. Want dan gee ons verkeerde indruk van die wêreld. En spesifiek wat hy wil hê. Want hy wil nie hê die wêreld moet vir Jesus lief raak nie. Hoekom sê hy dit? Kom ons kyk. Dit behaag hom as ons God wantrou en twyfel aan sy gewilligheid en vermoë om ons te verlos. Tweede punt. Hy wil graag hê dat ons moet dink dat die Here ons sal benadeel, maak saak hoe nie. Genesis 3 word oor en oor herhaal. Dit is Satan se plan. Satan wil ons vernietig en wil 'n wanbegrip en 'n wanindruk van God stel. God is liefde. God is lief vir die sondaar, maar hy haat die sonde daarvan, vriende. Dit is die werk van Satan om die Here voor te stel as iemand sonder meegevoel en ontferming. Die vyand is 'n boelie. Die vyand is onregverdig. Die vyand wil hê ons moet God in 'n lig stel van absolute haat. Hy stel die Here verkeerd voor. Hy vul die harte met valse ideeë rondom God, of omtrent God. En in steede daarvan dat ons die waarheid aangaande ons Hemelse Vader moet oorbepeins, dink ons te dikwels aan die wanvoorstelling van Satan en oneer ons God omdat ons hom wantrou en teen hom beheer. Ons moet dink aan ons aksies, vriende. Ons moet dink aan die manier hoe ons in die wêreld aangaan. Ja, ek is self skuldig aan. Maar ons moet dink daaroor. Want elke ding, hoe ons dit voorstel, ten gunste van Satan, teenoor God, ten nadeel van God, maak ons God seer. Satan is gedurig daaruit om die Christelike lewe 'n lewe van somberheid te maak. Hy wil dit graag as 'n swaar en moeilik voorstel. Hy probeer altyd sy vermoë. En vriende, ek moet met teleurstelling in my hart sê, dit is soms die waarheid. Maar vriende, ek wil graag elkeen aanmoedig. Kom ons bid en vra vir die Here om die teendeel te doen vir ons. Vriende, as hierdie waarheid vir ons is, kom ons verootmoedig onsself voor die Here en sê, Here, hierdie kan nie meer so aangaan nie. Ek wil huis toe gaan en ek wil ander saam met my huis toe bring. Ek wil die wanindruk wat ek gestel het vir mense, wil ek gaan regmaak, Here. Gee my 'n hart van vreugde, Here. Maak my opgewonde oor die evangelie van Jesus Christus, sodat ander opgewonde kan raak oor Jesus Christus. Hy wil dit graag as swaar en moeilik voorstel. En wanneer die Christen so 'n voorstel gee van die godsdiens, bevestig hy deur sy ongeloof die leuns van Satan. Sorry, ek raak opgewonde, maar ek raak kwaad. As ek aan myself dink, dan praat hierdie gedeelte met my en sê, Philip, hoe verteenwoordig ek Jesus Christus? Vriende, een van die mees gewildste teksverse wat gebruik word, wat Satan baie voor lief is, om met my te werk, is Matteus 5 vers 48. Wees julle dan volmaak, party vertaling sê, heilig, soos julle Hemelse Vader ook volmaak of heilig is. Nou hierdie vers sê vir my, ek moet heilig wees, of volmaak wees, so my Vader is. So, dit word 'n ek-storie. Nou vriende, ek het 'n vraag. Ek's 'n sondaar. Johannes 15 sê vir my, julle kan niks sonder my doen nie. Bly in my, ek in julle, sodat julle veel vrug kan dra. Dit wat Johannes 15 sê. Hierdie vers sê vir my, wees julle dan volmaak
of heilig soos wat julle hemelse Vader. Nou hoe kom die twee bymekaar? Jy sien, ons het die uitdaging om te sê, okay, hier is 'n vereiste vir my. Iets wat ek uit my eie menslikheid moet bereik, iets waarop ons aandag moet vestig ten gunste om God se gunst te kry. Ons moet nou heilig wees sodat ons by God goedkeuring kan kry. Hoeveel keer val jy 'n dag? Hoeveel keer dink jy gedagtes wat nie hemels is nie? Hoeveel keer benadeel jy 'n vrou, kinders ensovoorts? Hoeveel keer val jy? Dan kom jy dan in hierdie vers en sê, o Here, ek is nie U waardig nie. Ek het geval. Dit bring my op die knieë, maar dit maak my moesmoedig. Dis presies, vriend, waar Satan jou wil hê. Om jouself te fokus. Hoe jy verlossing kan bekom. En dan vlieg vreugde in die Here by die deur uit. Maar vra jy jouself die vraag, nou wat nou Here? U het die vereiste en ek kom nie naby nie. En dis presies die rigting waartoe Satan jou wil stuur op hy denkwyse. Vriende, ons moet versigtig wees. Want ons kan nie hierdie volbring in ons eie lewe nie. Ons kan dit nie behartig nie. Dit raak vir my en jou 'n las. Waar die evangelie geskryf word om ons te verlos en vrede vir ons te bring, raak hierdie 'n las. En Jesus verdwyn die prentjie van Philip Birch is mos nou heilig. En hy dink so hard om heilig te wees. En dan my vreugde in die Here is weg. En ek loop aan die wêreld in met 'n swaar gemoed. En die mense kyk vir jou en vra vir jou, Philip, wat is fout? As dit is hoe lyk, as dit hoe Christen lyk, wil ek nie 'n Christen wees nie. Klap hy vir jou hart. En hy slaan vir jou hart. En dan wil jy vir hulle vertel van die liefde van Jesus. Dat mense gaan vir jou kyk en sê, dit die liefde van Jesus is? Nee, dankie. Stel nie belang nie. Ek stel nie belang nie. En daarom, vriende, hierdie dinge bring ons aan wantrou in die woord van die Here. Dit bring ons in twyfel teenoor die Here. En vriende, as ons vandag kyk na ons moderne samelewing, ons wat onsself noem kinders van God, ambassadeurs van die hemel, ons het soveel verskeie elemente in hierdie samelewing wat ons aandag trek. Ons het moord, ons het chaos, ons is so verdwaal in die wêreld. Dan vra ons onsself, wanneer ons in hierdie chaos is, wanneer ons in die selfgeregtigheid, wanneer ons so heilig moet lewe, vra ons maar, hoekom maak God nie 'n einde nie, sodat die dinge ons aandag nie kan aftrek nie, hoekom maak God nie 'n einde hier nie? God wil hê, ons moet die wêreld iets wys, wat hulle nie het nie. En as ons in daai posisie is dit nie moontlik nie. Ons kan nie onsself verloor in die wêreld nie. Ons kan nie onsself verloor in Satan se leuns nie. Dit is alleenlik deur Jesus Christus wat ons heilig kan wees. Deur hom wat ons hierdie dinge kan belewe. Vriende, kom ons kyk na die volgende aanhaling. Wanneer dit skyn of ons aan God se liefde twyfel en sy beloftes wantrou, onteer ons hom en ons bedroef sy heilige Gees, vriende. Ons moet nie vir Satan 'n hou vasgee op ons lewe nie. Ons kan nie heilig wees soos God heilig is in ons eie hoedanigheid nie. Vergeet dit. God wil dit vir ons deur en met ons doen, vriende. Dit is sy werk. Al wat God van ons vra is ons gewilligheid. So wat Skielik Christus vir ons in die volgende sê, baie op die lewensweg dink te veel aan hulle foute, mislukkings en teleurstellings, en hulle is ontmoedig en hartseer. As dit vandag ons is, moet ons ophou. Ons is sondaars. Dit is goed om dit te erken. Maar dis nie waar dit eindig nie, vriende. Dis soos bekering. Bekering is net van omdraai en inkeer om te besef nie. Ons moet nou vorentoe loop en 'n nuwe begin maak. Ons moet 'n verandering maak. Ja, ons is vol foute. Ons is vol mislukkings en daar gebeur teleurstellings. Maar moenie die Satan die geleentheid gee om hierdie teen jou te gebruik nie.
Jesus wil hê ons moet vol vreugde in hom wees. Met ander woorde, as ons so dink, dan sê ons vir die Here, Here, ek is nie goed genoeg nie. Ek het te veel uitdagings in my lewe, te veel issues. Ons word so eiewys wanneer wat ons so denkwyse het. En hierdie bring 'n skeiding tussen ons en God, en die vreugde van die Here loop by die deur uit. Ten spyte van al die uitdagings vir in ons lewe, is daar in werklikheid geen rede vir ons om vreugde en blydskap in die Here nie. Hoor wat Paulus sê. Ek is lief vir hierdie vers. Verbly julle altyd in die Here, ek haal. Verbly julle. Laat julle vriendelikheid aan wie bekend word? Laat julle vriendelikheid aan alle mense bekend word, weens die Here. Die Here is naby, wees oor niks besorg nie, maar laat al julle begeertes en al julle gebede en smeking met danksegging bekend word by die Here, by God. En die vrede van God, wat alle verstande te bowe gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Christus. Dit wat jy is, die valle, die skete, die byte, die snye, gee dit vir die Here, laat hy dit vir jou transformeer in vreugde, vriende. Jy is 'n sondaar, dis goed om dit te besef. Gee jou sondige weë in die Here, dat hy vir jou die vreugde en liefde volmaak maak. Amen. Want daar is vreugde en blydskap in die Here. Glo jy dit? Ek verwys nou al hoeveel keer na dit, maar kyk na die hoofstuk van geloof en aanneming. Die Here het net goeie dinge vir ons in oënskyn. Sal wat hy vir ons het, sal wat hy wil vir ons hê. Jy's 'n kind van die Here en jy het 'n verantwoordelikheid om die wêreld te wys. Die vreugde en liefde vir Jesus. Jy kan nie in 'n neergedrukte lewe die liefde van Jesus uitwys. Jy kan nie. Vriende, het jy al ooit gedink, as ons as Christene so te neergedruk in 'n geestelike lewe moet voorkom, hoe dit God moet laat voel, dat ons heel moontlik in sy liefde twyfel. Het jy ooit al gedink? God kyk op ons af, soos ons al gelees in die vorige lesings, en dat die hemel se seëninge wat hy op jou uitvol stort. Die vreugde van die hemel wat hy wil uitbring. En nie net deur jou nie, hy wil deur jou tot die wêreld wys hoe lief hy vir jou het. En nou twyfel jy aan God. Het jy al gedink hoe God voel daaroor? Ek dink dit maak sy hartjie baie seer. Die liefde wat hy het vir ons, sy dryfkrag, sy dryfveer. Die rede hoekom hy sy eniggebore seun gegee het, sodat ons ewige lewe kan hê. En ons bevraagteken dit deur die maniere ons lewe. Ek hou nogal van die woorde wat geskryf word in Romeine 8:32. Hy wat self sy eie seun nie gespaar het nie, omrede hy vir jou lief is, omrede hy vir jou geluk wil gee, maar hom vir ons almal oorgegee het, hoe sal hy ook nie saam met hom ons alle genadelike geskenk nie? Die Here is lief vir jou. Hy wil jou gelukkig sien. Hy wil hê jy vir die wêreld wys hoe gelukkig jy is, omrede jy met hom verbind is. Die geskenk is so duur gekoop, maar is vrywilliglik vir jou gegee, vriend. En ons mors met 'n geskenk wanneer ons nie in die vreugde van die Here bly nie. Ons mors met 'n geskenk as ons hartseer, bedroefd is, ensovoorts. Ons mors met 'n geskenk. Want wat wys ons vir die wêreld? Wil ons regtig aan die wêreld bekend maak 'n God wat haat is? 'n God wat nie bekommerd is nie, 'n God wat haatlik is, wil ons dit in die wêreld wys? Nee, ons wil hê die wêreld moet Jesus begeer en hom alleen. Ons wil nie vir Satan 'n houvas gee. Ons wil nie vir hom 'n houvas gee nie. Die liefde van die Here is nie vir my nie. Ouch! Jy sien vriende, ons as Christene kom baie keer op daai punt waar ons so te neergedruk is, so in ellende vasgeval is, dat ons dink, en dis hoe Satan ons beïnvloed, dat die liefde van die Here nie by my is nie, of nie vir my is nie. En miskien het hy ander lief, maar hy het my nie lief nie. Dit weerspreek die beginsel van Johannes 3, want so lief het God die wêreld gehad,
Ons kan nie waag om dit te sê nie, want ons klap God in die gesig. God het jou lief, in jou goeie tye en in jou slegte tye. God jou lief in die uitdagings. God het jou lief, daar waar die uitdagings te veel is, God het jou lief. Die Bybel sê dit, ander se lewens sê dit, die kruis sê dit. Hy het jou lief, moet nooit asseblief God se liefde so uitdaag nie, se vriende. Jy breek sy hart, meer as net in stukkies. Jy gooi sy seun, sy liefde wat op die kruis gehet, gooi jy weg. Hierdie tipe denkwyse of gesindheid, vriende, speel jy dan in die hand van Satan. Want deur daai denkwyse wys hy vir die wêreld dat God hulle ook nie liefhet nie. En ek sê vir julle vriende, ons wil dit nie doen nie. Ons wil dit nie. Ons wil vir die wêreld oortuig. Ons wil evangelisasie werk doen. Maar as ons daai tipe gesindheid, daai tipe werk doen, is ons werk nutteloos. Is ons werk nutteloos. Sulke tipe dinge doen u eie siel kwaad. Want elke keer as u twyfel, gee Satan die geleentheid om u te versoek. So vriende, ons, ek en jy, moet verstaan, dat ons lewensbesluite, ons aksies en woorde, het meer van 'n invloedrykheid in ons lewe en ander se lewens wat ons besef. Wanneer ek en jy twyfel in God, en die beeld wat ons uitstraal as God se kinders, loop ons die volgende risiko. Dat dit soos 'n saadjie wat opskiet en vrugte dra in die lewens van ander, en dit mag heeltemal onmoontlik wees om later die slegte invloed onskadelik te maak. U mag die versoeking van Satan self te bowe kom, maar ander wat deur u woorde beïnvloed is, mag die ongeloof wat u gesaai het nie ontkom nie. Dink aan jou aksies. Dink aan jou woorde. Jy mag miskien herstel, maar die ander een mag miskien net die ewige lewe mis as gevolg van jou aksie en woorde en ongeloof in die Here. Vriende, dis ernstig, want Jesus is lief vir hulle ook. Mag ons dink oor wat ons sê en doen. Dis my pleidooi, vriende. Kom ons bid vir mekaar. Kom ons wees sterk in die Here. Laat ons Satan nie hou vas kan gee nie, maar die ander persoon kyk daarna, hulle volg die voorbeeld. Ek wil nie as gevolg van my aksies en dade dat ander moontlik die hemel gaan mis nie. Hoe noodsaaklik is dit om ons slegs woorde te spreek wat geestelike krag sal bring in die lewens van ander. Dis hoekom Jesus so takvol was. As jy kyk na daai geval van Maria Magdalena, wat daar gelê het, vermeteld deur die Fariseërs. Stenig haar, want sy het die 7de gebod gebreek. En wat maak Jesus? Hy verbreek nie die gebod nie, maar hy verloor nie haar saligheid nie. Hy stak vol en sê, wel, ek gaan nie een van die twee breek nie. Die een wat geen sonde het nie, stenig haar. Die Here het al twee sy verlossing in die gesig gehou, in gedagte gehou. Altyd. Hy het nie een van die twee verloor nie. As hy gesê het, stenig haar, het hy sy vader se gebod gehou, maar het haar verlossing verloor. As hy gesê het, moet nie, het hy God se gebod verbreek en alles verloor. Ons moet takvol wees, vriende. Ons moet die vreugde van die Here uitleef, sodat die hemel na mense gestuur kan word. Met ander woorde, vriende, daar mag ander wees wat geestelik nog swak is, of selfs dat daar hulle is wat u voorbeeld sien en weens dit nie weer mag opstaan nie. Daar mag wees ook die geval wees wanneer 'n vriend
U handdruk gee. Laat ons lippe, daai ene wie se handskrift, laat ons lippe vol lof en vreugde wees van die Here. Want, hoekom? Daai aksie wat ons doen, sal hulle gedagtes hemelwaarts toe verrig. En Jesus kom in hulle hart wees, en hulle sal gewillig wees om oor te gee. Jou aksies kan hulle na Jesus toe lei. Jou woorde kan hulle aanmoedig om 'n verhouding met Jesus te wil hê. Jou vreugde kan hulle 'n atmosfeer van hulle skep van die hemel. Vriende, die persoon wie se hand jy druk, mag miskien getuister word daar en dan met 'n assosiasie van versoeking. Op die punt staan dat hulle miskien die stryd mag verloor teen die bose. Moenie so 'n persoon onmoedig maak in die liefde van Jesus nie. Hulle mag miskien in 'n plek wees waar hulle geestelik nie gesond is nie, en deur 'n hand uit te reik en sê, hier's lief vir jou, mag hulle miskien nou opstaan en sê, Here, help my hier asseblief. En die Here hoor hulle, en weens jou aksie van uitreik en vriendelikheid, hou hulle vas in die hand van Jesus, en sê, Jesus, los my nie weer nie, ek wil ook hê wat Philip het. Maar as jy negatief gaan wees, mag hulle stryd verloor. Bemoedig hom met woorde van hoop, wat hom sal help op sy weg. Op hierdie manier sal die lig van Christus uit u straal. Wow. Maar aan die ander kant, vriende, van die bogenoemde gedagte, wat ons net genoem het, van die vriendelikheid, moet ons ook onthou, alhoewel ons vermaan om ander op te bou, maar is nie noodwendig dieselfde van die ander persoon nie. Is nie noodwendig dieselfde behandeling wat ons gaan kry nie. Kom ons kyk na die volgende wat vir ons gesê word. As u gedurig dink aan die onvriendelikheid en onregverdige dade van ander, sal dit vir ons onmoontlik wees om hulle lief te hê soos Christus hulle lief gehad het. Maar as ons gedagtes gefestig is op die wonderbaarlike liefde en ontferming van Christus vir ons, sal dieselfde gees van ons uitgaan tot ander. Ons behoort mekaar lief te hê en te respekteer, nie tenstaande die foute en gebrek wat ons in ander bespeer nie. Nee, so 'n gees sal alle selfsug uitroei en ons harte groot en middeldarig maak. As iemand jou te nakom, kyk hoor dit. Vergewe hom, sodat jy nie saam met hom afgetrek word nie. Laat jou vreugde van die Here daai ongeregverdigheid oorheers. Laat jou liefde vir die Here, daai situasie wat in daai persoon is, wat hy probeer eintlik oor na jou te skyn, mag dit, daai lig wat jy skyn, daai donkerte oorheers. Mag ons altyd staan soos 'n lig, soos Matteus sê. Wees julle lig, sodat ander mense julle lig kan sien, dat julle hemelse Vader die deur verheerlik kan word. Vertrou op die Here, vriend. Doen wat goed is, bewoon die aarde en beoefen getrouheid, dan sal hy jou gee die begeertes van jou hart. Vertrou op die Here. Vriende, ons moet verstaan, die vyand wil hê ons moet God wantrou. En God se liefde wil hy 'n wantrou in ons harte skep. Vriende, hierdie is 'n ego wat kom al van Genesis 3 af. Waar Satan aan Eva die volgende woorde gesê het. En ek haal net 'n gedeelte uit. Is dit ook so? Wat God gesê het. Hy wil 'n twyfel in ons hart plant. Hy wil vrees in ons hart plant. Hy wil wantrou in ons hart plant. Hy wil God as 'n leenaar uitmaak. Hy wil God vernietig. Satan wil chaos bring. Sien ons in die wêreld? Verseker. Dit is sy plan. Julle is die sout van die aarde. Julle is die sout wat die kos lekker smaak. Julle is die sout van die evangelie wat die evangelie aangenaam maak. Julle is die sout van die aarde. Julle is die lig wat die wêreld wat donker is lig maak. 'n Stad wat bo op 'n berg lê,
kan nie weggesteek word nie as jy vol vreugde is, geluk en hoop is. Gaan jy dit kan wegsteek nie, want almal sal dit sien en jou begeer vir dit wat jy uitbeeld, vriende. En 'n mens steek ook nie 'n lamp op en sit dit onder die maatemmer nie, nee, maar op 'n staander. En dit skyn vir almal wat in die huis is. Laat julle lig, dit vir julle is, julle werke, so skyn vir die mense, sodat hulle die goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is begeer. Begeer om in 'n verhouding met hom te kom. En vriende, wanneer alles geskied volgens die wil van die Here, wil die Here die volgende woorde vir jou sê, vir my sê. Matteus 25 vers 23. Mooi so. Goeie en getroue diensknegt. Oor weinig was jy getrou. Oor veel sal ek jou aanstel. Gaan in die huis van my vreugde, van jou Heer. Gaan in die hemele in. Jy was getrou oor my vriendelikheid, oor die vreugde wat ek in jou hart geplaas het. Jy was getrou oor die gawes wat ek gegee het. Jy het vir die wêreld gewys wie ek is. Jy het jou taak volbring. Gaan in die vreugde van die Here. Kom ons bid saam, vriende. Hemelse Vader, ons dankie vir die liefde en vreugde. Maar Here, mag ons nooit vergeet, Here. Hierdie gaan alles oor Jesus. Niks minder nie en niks meer nie. Vader, daarom vra ons, Here, vir u seën. Maar ons altyd onthou, Here, ons is u verteenwoordigers. Ons is die ambassadeurs. Hoe ons onsself uitbeeld, is dit wat iemand op buite sien en Jesus begeer. Here, dankie vir die reeks wat ons aangebied het. Jesus wat die ware hemelse die unie uitnodiging is. Hy nooi ons uit om ons aan te neem as sy kinders. Hy nooi ons uit ook om die wêreld te gaan vertel van u liefde en die goedheid. Here, mag ons wat ons geleer het in die laaste 11 lesings, Here, mag ons dit oorpepyns, Here. En mag ons verlief raak op u, Here, sodat die wêreld ook verlief kan raak op u. Dis my gebed in Jesus naam. Amen.